Daar is soveel stemme in hierdie lewe wat vir jou probeer sê en probeer vertel wie en wat jy nou eintlik is. Weet jy, ons brein van nature hak aan die negatiewe. So baie keer hoor jy daai stem dalk uit jou kinderjare van 'n pa of 'n ma of 'n onderwyser of 'n maatjie uit jou kinderjare wat vir jou sê jy's lelik, jy's vet, jy's dom, jy gaan dit nie maak nie, jy is sleg, jy is swak, jy is dit, jy is dat, al daai negatiewe etikette. En ons glo dit so maklik, want ek sê weer, van nature gaan hak jou brein aan die negatiewe. En daarom is dit so belangrik om regtig te weet wie jy is, jou identiteit te ken in Christus. As God self vir jou kom sê, jy is nie 'n mislukking nie. Dit is die vader van die leuen se leuen. Jy is 'n nuwe mens. Jy is nie daardie ou mens wat foute gemaak het nie. Dalk het jy 'n etiket oor een of ander verkeerde keuse of 12 verkeerde keuses wat jy gemaak het in jou lewe. Jy is nie meer daardie persoon nie. In Christus is jy 'n nuwe mens. Jy's vergewe, jy's vrygespreek, jy's kind van God. Daar is nie 'n wonderliker status of titel in enige mens se lewe as dit nie. Maar dan moet ons regtig by die waarheid uitkom. Ek wil hierdie vir jou lees. You are not what your parent, coach, teacher, grandparent, or the bully at school said you were or made you feel like. Kan jy terugdink aan momente wat jou identiteit verkeerdelik gehelp vorm het? We can also define ourselves by our worst sins or habits. Dink aan daai erge sondes wat jy gedoen het of 'n slegte gewoonte wat jy gehad het en volgens dit bepaal jy wie jy is. Nee. Jesus het dit kom herskryf. Jesus het dit kom oordoen. Jy's 'n kind van die Here. Jy's God se oogappel. Jy behoort aan hom. Hy het jou op jou naam geroep. Jy is syne. Hou vas daaraan. Weet wie jy is en leef vanuit dit.